Gebore en getoë in Nelspruit en is nostalgies om terug te wees. En is lekker om te kan bly hier in die botaniese tuin. In die gastehuis waar ek groot geword het hier in hierdie tuin waar my pa 'n kurator was. En nou vir die Laagvelders hierdie presentjie kan kom gee vir In die Bos. So is vir my baie spesiaal. Baie opgewonde. So die uitstalling in Londen is dit is 'n groot area. So ons area is een van die grootstes in die Grand Marquee en dis omtrent saam met die topografie is dit omtrent 130 vierkante meter, waar hierdie een is omtrent net 18 vierkante meter. So daarin is baie groter. Ons het 250 bokse proteas wat ons daar insit. Hierso het ons net 15 bokse wat ons daar insit. Maar dis dieselfde prinsip. So is gekondenseer in 'n klein area, maar ons het nog steeds ons klipplate wat ons maak, ons Ndebele georiënteerde edging om die tuin, asook die water features. Van die plante is nou bietjie anders as wat ons in Londen gebruik het, want die seisoen is al 'n maand aan, maar dis baie spesiaal vir die Laagveld om hierdie hier te hê. Dis die enigste plek in die kontinent waar hierdie tuin weet vir die publiek oop is om te kan sien, behalwe Londen. Ek dink dit is belangrik vir die publiek om na hierdie tuin te kom kyk, al is dit net 'n klein deel van hierdie groot tuin wat ons in Londen bou, omdat dit so uniek is en so spesiaal is en so bekend is oor die hele wêreld en mense vlieg van all over om te kom kyk na die Suid-Afrikaanse exhibition in Chelsea. En hier die Laagvelders veral, of die mense wat nou in die bos toe kom vir hierdie spesiale kunstefees, om na hierdie veral tuinliefhebbers, blommemense, om kyk na hierdie tuin, sien hoekom ons ons goud wen elke jaar vir 37 jaar. Is ons die beste in daai tent in Londen. En daar's 'n rede voor.